Tenez. Tenez werk rarig. Goeiemôre, vanoggend is ek weer bevoorreg om met Sanet McAdam te gesels. Sy is eienaar van Tenez. Sanet, goeiemôre, baie welkom. Baie dankie. Dis vandag Black Friday. Jy lyk pragtig. Spesiaal swart aangetrek vir Black Friday. Dit lyk baie baie mooi. Sanet, kom spring weg. Vertel my, wat is die geheim van Tenez se maaltydplaasvervanger? Isaan, daar's 'n groot verskil tussen Tenez en al die ander maaltydplaasvervangers wat jy vandag beskikbaar het hier in Suid-Afrika. Tenez bevat al die spysverteringsensieme wat jy nodig het om maar te word. Nou, hoe dit werk, jou pankreas word ondersteun deur die amylase en protease wat in Tenez is, wat jou liggaam help om proteïene en koolhidrate te metaboliseer. En die lewer word ondersteun deur die lipase wat in Tenez is, sodat jou liggaam vet kan metaboliseer. En dan het Tenez bottervet in, wat maak dat jy nie honger word as jy jou etes vervang nie, en wat dan ook baie, baie, baie uniek aan Tenez is, is die vitamine B5. Geen ander maaltydplaasvervanger in Suid-Afrika bevat vitamine B5 in die dosis wat ons het voorskryf nie, en die rede hiervoor is vitamine B5 metaboliseer koolhidrate en is ook 'n natuurlike antistresmiddel. So as jy ons maaltydplaasvervanger gebruik, dan het jy werklik waar resultate en dis maklik om 'n ete te vervang en nog 'n normale sosiale lewe te hê. Dis goed om te weet. Sanet, vertel vir ons, Tenez kan help met 'n stadige metabolisme ook. Hoe presies werk dit? Kyk, al die mense wat by Tenez kom het regtig al alles probeer. En jou metabolisme is lankal nie meer gesond nie. En juist daarom het Tenez 2 kapsules ontwikkel spesiaal om jou metabolisme te versnel. Nou, die een kapsule se naam is Good Morning. En die ander kapsule se naam is Good Night. En hierdie 2 kapsules herstel jou anaboliese metabolisme. Met ander woorde, in die nag as jy slaap, kan jou liggaam in 'n diep rus ingaan, sodat jy werklik waar vet kan verbrand en spiermassa bou. En in die dag is jou metabolisme katabolies, sodat jou liggaam vet kan metaboliseer en ook die kos wat jy eet kan verteer. Ja. Soos ek altyd sê, jy het 'n 24 uur metabolisme met ons Good Morning en Good Night. So as jy sukkel om gewig te verloor en sukkel om jou gewig te behou nadat jy maar geword het, herstel jou rustende metabolisme met ons Good Morning en Good Night kapsules. Sanet, ek wil vra dat jy baie vinnig deurhardloop deur die verskillende programme wat julle het. Julle het 3 programme by Tenez wat spesifieke probleemareas dan nou aanspreek. Dit is 'n top fat attack, 'n bottom fat attack en 'n all over fat attack. So as jy vet is in jou bo-lyf, as jy 'n top fat attack by Tenez, en jou onderlyf 'n bottom, en as jy reg oor jou lyf vet is, 'n all over. Maar onthou, wat belangrik is, mediese oorsake wat hierdie probleme veroorsaak, en Tenez herstel die voedingswanbalanse wat vir hierdie groot vetdeposito's gee. So al wat jy moet doen is om Tenez te SMS hier op Black Friday, sodat ons jou kan help om van jou gewig ontslae te raak en dan vir jou ook 'n baie goeie prys te kan gee vandag. Lekker. Voordat ons afsluit, Sanet, trauma veroorsaak ook spesifiek stresvet. Waarom tel mans en dames gewig op as gevolg van trauma? So trauma maak dat jou byniere meer adrenalien afskei en hierdie adrenalien word kortisol in die lewer en kortisol blok jou lewer om vet af te breek en dis dan juis hoekom jy onverklaarbare vet optel na trauma en daarom vra ek altyd as 'n kliënt my bel, wat het gebeur voor jy vet geword het en dit dui dan op trauma. So as jy vandag love handles het en 'n hangmaag, dui dit na trauma. So SMS nou vir ons Tenez na 45509 sodat ons jou kan help om ontslae te raak van daai stresvet. Sanet, dis Black Friday, watte aanbod het julle vandag vir die kykers? Alles is op special by Tenez. Dis Black Friday. SMS nou Tenez na 45509 en maak gebruik van hierdie Black Friday special wat ons het. Asai. Ongelukkig alwaar van ons tyd dit Sanet, maar dankie dat jy met ons kom gesels het. So gesels Sanet McAdam van Tenez en dis dan daai SMS lyn 45509 met die woord Tenez TENAZ om aan aanmerking te kom vir hulle ongelooflike aanbiedinge spesiaal vir vandag. Tenez, Tenez werk regtig.